Soos ons nou al die apostel Paulus leer ken het, kan ons 'n paar dinge oor hom sê. Een daarvan is dat hy beslis nie doekies omdraai nie. Ook hier in die Efesiërbrief, in hoofstuk 5 vers 15 en verder, hoor ons as hy sê, wees baie versigtig hoe julle lewe, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandiges. Moenie dwaas wees nie, skryf hy. Maar hy hou nie daarop nie. In vers 17 herhaal hy dit, moet daarom nie onverstandig optree nie. Wees baie versigtig hoe julle lewe. Dit klink amper soos 'n waarskuwing, want dit is een. Nie alles wat maklik is reg nie, en nie alles wat gewild is wys nie. In vers 16 herinner hy sy lesers daaraan dat hulle in 'n goddelose tyd leef. Dit is vandag nog waar. Om as mense van die lig te leef, vra dat jy doelbewus leef, nie op autopilot nie, en beslis ook nie onder die radar nie. 'n Verstandige disipel van Jesus is een wat nie maar net saam met die stroom gaan nie. Jy dink, jy bid, jy onderskei, en dan maak jy 'n wyse, deurdagte keuse. Paulus skryf in vers 16 daardie bekende woorde, maak die beste gebruik van elke geleentheid. Letterlik, koop die tyd uit. Met ander woorde, moenie jou dae mors nie. Jou tyd is kosbaar. Gebruik dit vir wat regtig saak maak, vir dit wat ewigheidswaarde het. Daarom voeg hy in vers 17 by, probeer te wete kom wat die Here wil dat julle moet doen. Die nuwe direkte vertaling stel dit so, probeer eerder om te verstaan wat die wil van die Here is. En die boodskap sê, maak seker hoe die Here wil hê julle moet leef. En hoe doen jy dit? Deur te vra, Here, wat wil U hê moet ek doen? Nie net groot besluite nie, ook die klein alledaagse dinge. Hoe ek praat met my gesin, hoe ek reageer by die werk, hoe ek mense behandel wat my dalk irriteer. Lees gerus weer ook 1 Korintiërs 13 van vers 4 af in die boodskap. Dan raak Paulus hier teen die einde van Efesiër 5 baie prakties. Moenie jou lewe laat beheer deur dinge wat jou afbreek nie, soos dronkenskap en losbandigheid. Dit lei tot niks goeds nie. In plaas daarvan, laat die Gees jou vervul, opnuut vervul. Dit is die groot verskil. 'n Lewe wat deur die vlees of die ou sondige natuur beheer word, fokus op self. 'n Lewe wat deur die Gees beheer word, fokus op God. Dit verander jou ingesteldheid, jou prioriteite, jou reaksies. Jou dankbaarheid raak sigbaar, tasbaar. So leef wys, leef doelbewus. Laat die Gees jou lei. Wandel in die lig. Elke dag een keuse op 'n slag. En doen dit so dat jou lewe 'n stille, maar duidelike getuienis word. Hierdie persoon behoort aan Jesus Christus. Kom ons bid saam. Dankie Vader dat U deur Jesus Christus ons verlosser en ons koning ons bevry het en ons deel gemaak het van U familie, U koninklike priesterdom. Dankie dat U ook die Heilige Gees vir ons gegee het om in elkeen van ons te woon en te werk. Help ons elke dag dat ons lewe deur die Gees beheer sal word en help ons om verstandig op te tree. Here, ek wil seker maak hoe U wil hê ek moet leef. Help my daarmee asseblief. Amen.